Goeiemôre en ons praat weer oor hoop vanoggend en dankie dat jy vir my luister vir hierdie kort minuut. Spreuke 23 vers 18 sê die volgende, hy sê jy sal altyd 'n toekoms hê. Hoor wat sê hy? Hy sê jy sal altyd 'n toekoms hê. Nie miskien nie. Dan gaan hy verder, hy sê jou hoop sal nooit beskaam word nie. Ja, dit is my so mooi skrifgedeelte en ek wil dit vanmôre by jou los. Jy sal altyd toekoms hê. Moenie glo wat jy op sosiale media lees, wat jy in die koerant lees of wat jy oral om jou sien gebeur nie. Moenie kyk na die omstandighede van die wêreld, die omstandighede van ons land nie. Die woord van die Here, ons bron, ons die enigste waarheid en ware gesag, die hoogste gesag in ons lewe, sê vanmôre vir jou, jy sal altyd toekoms hê. Hierdie skrif moet iewers gaan opplak, want hierdie skrif kan vir jou soveel van waarde wees hierdie jaar. As jy voel jy verloor hoop en as jy voel jy begin hopeloos word en jy begin bekommerd wees oor die dag van môre, haal hierdie skrif uit, quoteer hierdie skrif en herinner jouself Spreuke 23:18 wat sê jy sal altyd 'n toekoms hê.